Hulle het nou eers verby se volle kant. Sy sê sy gaan nog nie weet nie sy Goeienaand familie. Ek gaan vinnig wees. Ek vertrou en ek hoop dat het verskriklik baie goed gaan met u en dat die Here u geweldig in hierdie festive seisoen deurdra so ver. Ek is dankbaar vir die Here dat ek nog 'n kans het om aan die kant van die lewe te wees. Hulle wie moeg geraak het, bid ek voor dat die Here hulle weer sal optel, nuwe krag sal gee en dat God hulle weer sal versterk in hierdie tyd. Amen. Ek wil vinnig wees, ek wil baie vinnig wees. Ek wil iemand vinnig invite môreoggend. As jy nie na bediening toe gaan en jy is by die huis en jy het bietjie data of jy het wifi, gaan live môre om 10:00. Ons gaan die naam van die Here op hierdie platform groot maak. Ons gaan die Here se naam oplig môre. En as u deel wil wees op ons online platform, kan u môre inskakel 10:00 môreoggend. Amen. By die Ene Kerk van Christus gaan ons live gaan en ons gaan die naam van die Here lieflik groot maak op hierdie platform ook. Amen. As u dit toesien om na die gebou toe te kom, kan u kom fisies na ons toe. U kan ons kom besoek. Ons begin om 10:00. U kan enige, u is welkom. Amen. Ons sit in 44 Magnolia Straat, Parel Oos. Amen. As u van Chicago se kant af opkom, links by die brug, reg af van die straat, oor kan die Hande Tempelkerk, langs aan Kevin die Mechanic. Ons sit daar by 44 Magnolia Straat. Amen. Ons maak die naam van die Here lieflik groot daar. Ek wil iemand vinnig invite. As jy nie na 'n kerk toe gaan nie en jy is bereid om te kom, kom besoek ons en kom dien die Here lekker saam met ons. Amen. Ons gaan ook live gaan. Amen. Ons gaan die diens stream môre, so julle wat wil inskakel kan inskakel. Ons is opgewonde. Amen, vir 'n powerful beweging van God. Amen, in sy kragtige atmosfeer môre. Mag die Here u ryklik seën. Amen. En ons bid vir die wie moeg geword in hierdie feste. Ons weet dis in die tyd wat die wêreld ons mense trek. Amen. En mense uitsien na 'n festive seisoen, maar ons kan kanselleer daai vloek van festive in die magtige naam van Jesus en dat God u weer sal nuwe krag gee, nuwe hoop sal gee en dat u moet moed skep in die Here. Mag die Here u ryklik seën en ons sien môreoggend om 10:00. Amen, op hierdie platform. Amen, gaan ons die diens livestream en ons gaan die naam van die Here lieflik groot maak. Amen. Die Here seën u in hierdie aand hier. Amen. Mag u 'n geseënde nagrus hê en mag die Here u lieflik seën in hierdie nag hier. En die Here seën.